Kyk, hulle sit soos hondse hare. Dit is die rooi duiveltjies. Heerlik. Kyk, hier hang die riepers. En die en langsom. Nie seker wat is hy nie, maar hy lyk ook warm. En dan kyk hierdie oulikes. Kyk. Die grootste is 'n erkiepit. Hulle is nou ryp. Kyk hier. Hierdie is die oulike. Kyk.